Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. As ek vir jou vanoggend sou kon vra wat is jou kosbaarste besitting, wat sou dit wees? Of ek dink sommer so, as ek sou vra as gelowige, wat is vir jou as gelowige die kosbaarste wat jy kan hê? En ja, dan hopelik kom jy dalk met 'n paar antwoorde. Maar ek dink sommer dadelik weer, nê, nee, soos in die verlede het ons ook al daaroor gepraat. Maar ek dink sommer dadelik aan die vraag van die Heidelbergse Katekismus: My enigste troos in lewe en sterwe is wat? Dat ek aan Jesus Christus behoort. So die kosbaarste geskenk wat ek kan hê, wat hy vir my gee, is die ewige lewe. Kom en dan lees jy saam met my. Ek maak my Bybel oop by 1 Johannes 5 vers 11 en 12. God het ons die ewige lewe gegee. En die lewe is deur sy seun. Wie die seun het, het die lewe. En wie nie die seun van God het nie, het ook nie die lewe nie. Hoe wonderlik. Selfs om te weet in die lewe hierna, omdat ek die seun het, het ek die lewe. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie. Dankie dat ek vandag hier mag wees in u genade en dat ons mag praat oor hierdie waarheid en dat ek skatryk mag wees omdat ek die ewige lewe het wat U vir my gee. Dankie omdat ek die seën het dat ek die ewige lewe mag hê. En dankie dat dit ook die koers en die rigting van die lewe wat ek leef hier op aarde ook mag bepaal. In Jesus naam. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en mag jy leef met 'n perspektief op 'n ewige lewe. Mooi bly.